Alejandro. It's mother time from Amsa is Amisa Digai. Geliewe, bedroefde en genoot, kinders, kleinkinders, achterkleinkinders, die breë familie, gemeente van die Here. Ons is deur Gods Gees hier by mekaar geroep om die liggaam van 'n broeder en 'n diensknecht van die Here, pastoor Isaak Fredericks, wat uit hierdie lewe weggeroep is, in ontvangs te neem. As ons dit doen, so wil ons dan die Here vra om sy liggaam nou by sy woonplek deur sy engele te laat ontvang, die Gees van genade neer te laat daal op elke gebroke hart en siel, en te skenk aan die familie
en die gemeenskap van die gelowiges troos en genade. Here God, hier waar ons die knecht van U, Isaak Fredericks, in ontvangst neem, bid ons tot U, soos U die kerk geleer het deur die eeuwe. Here, ontferm U oor Isaak Fredericks. Christus, ontferm U oor Isaak Fredericks. Heilige en regverdige God, ons buig neer voor U, by hierdie kus en oorskot van ons broeder en vader en medegelowige. Ons dank U vir alles wat U in U ontslapene gedoen het. Ons dank U vir die genade verbond wat U met hom gesluit het deur die heilige doop, as kind en as erfgenaam van U genooftes. Deur die genade het U hom aangeneem en moeite en arbeid in hierdie lewe. Deur goeie en swaar dae het U hom gedra en genadelik bewaar en nou weggeroep uit die aardse diens. Daarom ontvang ons sy liggaam, terwyl ons met Job saamroep. Die Here het gegee, die Here het geneem, geloof sy die naam van die Here. Skenk nou, o Here, ewige rus aan die siel van die kleg Isaak Fredericks, en skenk aan die familie die genade. In die naam die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Amen. Ek sal praat toch dat ek een bad water sal kry om die teken van die doop aan te kom. Die word nou meestal gedoen met die gevaarlike siekte wat ons het, alhoewel die pastoor nie daaraan gesterwe het nie. Ons die doop op die voordoop. Om te bevestig dat hy in die naam van die Here. Pastor Isaak Fredericks, as kind is u deur u ouers na die doopvont gebring, en u is as erfgenaam van die Here aangeneem deur die heilige doop. Nou wil ons dit bevestig by jou heen gaan, dat jy erfgenaam is van sy koninkryk. Daarom ontvang die teken nou deur die Vader, dat u 'n verbondskind is. In die naam van God die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, mag die Here wat jy geroep het, deze genade en die goeie werk in jou begin het,
tot Sondag op die dag van Christus. Amen. Amen. So het ons die liggaam van ons broeder en vader en leraar in ontvangst geneem en sal nou voortgaan om die liggaam te besigtig en dit te doen in alle eer. Terwyl ons mekaar troos, die troos gesang.